Ons kombi lewe. Ons huis op wiele. Die see roep ons, ons hart se spieële. Van 'n Langebaan tot Mosselbaai is somer, dis vry. Dis ons albei. Goeiemôre. Môre kombinasie. Dit is die mooiste wintersdag. Kyk haar. Dit voel amper soos somer, behalwe in die huis is dit koud. Dodelik koud. So ons het gedink ons gaan 'n bietjie uitgaan vir die dag. Murati toe. Ek dink is Morale. Dis een van daai name wat iemand gedink het hy's oulik, maar niemand kan dit reg sê nie. Ja, ek weet ook nie hoe om dit te sê. Ja, maar ek dink dis deel van die marketing ploy. Ja, dis eintlik oulik. Ons mag dalk op een of twee ander plekkies stop en vir julle wys. Dis soos 'n coffee shop in die veld. Middel van nêrens. Ja, so ons gaan dit soek. Ja, ek gaan gou hier, hier's Villa ook. Daar's Pop Lobbies. Ja, so ons vat julle 'n bietjie op die pad. Ons vat julle saam ons gaan 'n lekker koffie daar drink. En dan sien ons julle net nou. Bye. Hippie hardrome. Hippie hardrome. Ons sakke gepak nog voor die son kop lig. Ons vat die pad en keer die huis ons rug. Geen kaart of planne, net die vryheid voor. Die loswees roep hard en ons gee gehoor. Die wiele draai voor, deur genot bestuur. Die van julle wat van Three Sips whisky hou, hier maak hulle dit links. Ons is nou hier by Wellington. Ja, ons is daar, ons is in Distillerystraat. Hier is die Three Ships Whiskey Distillery. Distillery. Sorry, my brein daar werk nie. Ja, so as jy ooit wonder waar jou Three Ships Whiskey vandaan kom, daar is die logo. Daar. Julle sal hom sien. Globally awarded South African whiskey. Ja, so dis waar hy vandaan kom. Nou ja, daar so sien julle die legendariese Wellington blokhuis, maar ja, die nuwe Suid-Afrika het hom, né? Kyk, hulle het al die dak gesteel, lyk dit my. Wat is die blokhuis? En daar, dit is soos 'n Tweede Wêreldoorlog ding of iets waarin hulle die railway protected. Okay. Iets soos dit. Wow, dit is die kruin. Dis my monster. It's massive. Julle aan hier op links is die Old Tannery. Ek gaan kyk of dit oop is. Ek en die Saal wil julle 'n bietjie daar invat. So ja, die leer 'n looiery. Nou jare terug toe ek 'n laaitie was, né, as die wind noord waai Paarl se kant toe, dan stink hierdie plek. So kom ons kyk of hier iets aangaan. Joyce, allerhande goed hier nou, soos 'n wine shop, art design house. Ek weet julle kan lees, daar's iets. Boupa en Likkewaan. Ek weet nie wat Likkewaan is nie. Ons gaan So nou. ons gaan 'n parking soek en dan stap ons gou hier deur en kyk 'n bietjie hoe dit lyk. Yes. Ons was lanklaas hier. Ja. Julle, ek het so 'n bietjie op die lyn gestop. Ek het so 'n bietjie swak gestop daar. Maar daar is nie veel gap aan daai kant nie. Nou wag ons vir die grand exit. So Wishal het vir ons 'n update. ja, so blykbaar is die ou tannery een van die oudste fabrieke in Suid-Afrika. Okay. Hulle is in 1871 gestig deur John Henry Cowton, 'n spoorwegwerker van Yorkshire. So en hy het op sy plaas olywenhout begin as die Western Tanning. Ag nee, gaan my foon dood. Western Tanning and Boat Company. Die geskiedkundige kompleks is vandag 'n bedrywige kreatiewe middelpunt met restaurante, markies en funksielokale. Hoor daar, kreatiewe middelpunt. Dan sit ons plek. Kom ons vat 'n spin en dan kyk ons. Ja, is helemaal lekker. Oh, nee, hierdie is nie. Hierdie was nie altyd hier nie. Ek dink nie dit was nie, ja. Western Tanning and Boot Company. Check daar sien. Daar wat die geskiedenis wat ek nou gegee het. Ja, hulle het 'n bietjie verander van het ons laas hier was. Ek dink ons was laas aan die einde van die World Cup hier. Ek dink ook so, ja. Julle kyk hierdie mooi deure, dis huge. Hier's 'n klomp lyk my dinge wat jy kan doen. Ek dink is 'n antique store, ja. Ek weet Warehouse, antiques, arts and collectible auctioneers. Okay. Bo as jy nou daar bo wat daar is alles, dis kantore Nee, wat hulle uitverhuur. dit lyk mooi. Kyk hier soos 'n ou, ek weet nie wat dit is nie. Wel, dis 'n Switchworks electrical stuff en dan julle, dit lyk lekker hier. Dit het so ou reuk. Kyk hierdie so lekker geskiedenis. Okay. Ou goedjies nog hier so. So kan lekker amp meters. Ja. Sy die glas pas het jy gehoor. Ja. So dit kom alles obviously uit die fabriek uit. Kyk hier slippery when wet. Kyk haar balletjie. Okay, cool, hier opgaan. Ja, is goed. Kom, loppietjies. Nog een keer. Kom nog een keer, kom. Jy kan dit doen. Ja, jy goed. Okay, kyk. Vila Maga kom. Keep dogs on you. Okay, great. Ja, dis beautiful hier. Kyk hierso. Kyk, jy kan jy Oh wow, en jy kan die antiques van bo af sien. maar net kort hou want leer. Ja, dis die velle. Ja. Julle kyk, daar's julle car seats. Waar word dit gemaak? En julle mooi Gordon Fraser living room couches. Dit lyk soos 'n ou kerk. Ja, dit lyk so 'n ou kerkvenster, loodglas kunswerk. Lekkerste boekwinkel. Ek dink Michelle het al boeke hier gekoop lank terug, ja. Propvol boeke hier. Julle kyk hierdie lekker oond. Ek dink jy ons kan hom Jessie. diep gaan daar in. Seker maar hulle het seker maar leer of iets. Ek weet nie wat dit is. Is iemand weet wat dit is, laat weet. Ja, wat's dit? Kyk al, hulle het selfs 'n lekker skoorsteen daar. Ja, hoog. Ja. Oh, wow. Julle hier is ons in die Classic Car Museum by die Old Tannery in Wellington. Dis regs agter die main entrance. Jy loop so om en dan, maar hierdie is regtig ongelooflik. Hierdie lyk soos omtrent van naby daai eerste Ford kar. Dit lyk amper soos 'n Model T. Ja. Daar is die naam. Dis 19 Model T's, dis die Model T's van 1906 af en op. Okay. Dit is absoluut ongelooflik en om dit te sien is een ding. Okay, ons gaan net vir die alarm stop. Nee, dis geen probleem. Dankie dat jy ons wys. Hierdie is fantasties. Amazing, hoor. Dit is die lieflikste ou motorfietsse. Nou nie super oud nie, maar regtig classics. Maar die motors. Klein seats. Kyk hier. Sien sy kyk engine. Wow. Hoe klein is dit? Dit is ongelooflik. Maar ek wil probeer wys, moenie net oral vir ek gaan nie meer. Kyk maar, ek kan dit hulle vir my gesien vir hier is 'n paar venues, die speakers. Julle kyk daai sidecar. Dis insane, hoor. Die toestand van hierdie motors is topklas. Ry meestal van hulle. Ja, almal is in hulle punt toestand. Hulle is op people charge van hulle is kwessie van wen op en dan. Gaan jy? Ja, ek sien julle het smart chargers Ja. om hulle gesond te hou. Oh, kyk hierdie 911. Dit is ongelooflik. Ja. Hulle bietjie is so dun. Ek wil dit hier van die kant op. Oh wow, dis insane. Hoe awesome is hierdie? Kyk hier, 'n National Benzol Mixture. Is dit 'n Bentley? Dis korrek, ja. Want ek sien hier is 'n lyk na, oh ja, daar's 'n B ook. Dis die Bentley is So ek wil maar net hierdie met julle deel. Hierdie is Winelands Ripstop Products. Hulle doen durable custom-made camping and outdoor bags and covers. Vir die van julle wat custom kampgoedjies wil design, daar is 'n nommer. Ek hoop julle sien hoe mooi. Ek dog. Hi. So daar het julle dit. Stunning. Old Tannery het verskriklik uit. Ek dink ons was 4 jaar, amper 3 of 3 jaar terug laas daar. So ons is baie verbaas en impressed met wat hulle alles nou doen met die karmuseum. Daai was baie interessant. Dis insane. En al daai karre ry nog. Hulle ry. Dit is net Jy kan dit actually nie dink nie. Hy het vir ons vertel dat vir die car show, as hulle die car show in George het, né? Yes. Daar ry hulle daai karre deur car show toe. So, Al die karre. En ons wou baie graag hierdie vriendelike jong man, hy is die bestuurder daar. Ons wou gehad het hy moes vir julle verduidelik, maar hy wil nie op kamera wees nie. Ja, so het ons nou maar daai, maar julle sal hoor hy praat daarom so 'n bietjie daar nou en dan en verduidelik. Hulle het lekker indoor cricket. Ja, cricket, daar's 'n hele speelpark vir die, soos ek gewys het, vir die kinders. Ons moes nou daai moet ons nou musiek oorgesit het, want daar speel ander musiek vir copyright issues. En toe is daar's padel. Hulle het die lieflikste indoor padel. Dis iets wat ek en Nico baie graag nog wil begin doen. Want daar is bane, nou sal een hier ook, daar is bane in die Paarl ook nie ver van ons af hier. So ek sal 'n stukkie B-roll daarin sit. So ja, ons gaan nou Hermon se kant. Ons ry Hermon se kant toe nou. Ons gaan soek na daai coffee shop op die vlaktes. Ja, so ons is baie excited daaroor. Ons vat julle saam op die pad. Bye. Nico wat die stuurwiel, wiele vange vlug. Miesel gryp die snacks om die brak te bedrieg. Wyd deur die verte, Wyd deur die poort. Wyd draai die wiele. Voort, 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 voort. Drie musketeers. Ons is koppen en mis. Drie musketeers. En ons volk die bus. Drie musketeers. Ons brand die petrol op. Drie musketeers. Ons wil nooit nie stop. Miso klim agter, wiele lyk gaar. Nico sê die bergpas maak haar naar. Wyd deur die draaie, Wyd saam die spoor. Wyd lê ons vreugde. Sing die koor, koor, koor. Drie musketeers, ons is toppen en mus. Drie musketeers, en ons volk die bus. Drie musketeers, ons brand die petrol op. Drie musketeers. Ons wil nooit nie stop. Julle, kyk hierso is die lekker koffieplek. Daar's Nico, sê hallo. Hallo julle, ons het dit gekry. Ja, so ons gaan gou 'n lekker koffie drink. Hoe amazing is hierdie koffie shop, hè? Ons het die naam gekry, Moralei, né? Morale. Moralei, ja. Morale. Vila gaan nou weer 'n fees hê. Sy is al klaar opgewonde. Ek hoor hoe gaan sy aan hier agter. Ja. Ja, Vila is net Kyk, daai beste man wat ek het daar in die hele wêreld. Oh, hey. Daar aan die ander kant is 'n vliegtuig. Ek weet dis 'n landing strip. Hulle daai spuitvliegtuie is hier iewers en dan julle, as julle net kan, as die karre nou verby is, dit is ongelooflik stil hier en is stunning. GoPro se dingetjie oplig. Miskien kan jy dit mooier vir hulle wat. Miskien kan jy dit van Ek sal nou so uitry en 'n draai maak daar. Kom ons gaan soek eers koffie. So daar is Wellington is daar. Daar rond, ja, daar is die Paarl. Paardeberg. Daardeur lê Durbanville. Kaapstad. Riebeek Kasteel. En dan Hermon is net 10 km aan en dan obviously daai kant Ceres. En ja, hier het hulle fantasties. Ek wys gou vir julle die menu. Julle kan die menu sien. Hulle het die lekkerste goedjies so julle. 'n Hele menu en dan het jy al hierdie lekkernye wat jy kan koop hier. Ek en Michelle gaan doen 'n chicken and mushroom quiche. So ja, en hulle het lekker koffie. Ons gaan dit probeer. Ek sê nie dit is Bean Spoiled kwaliteit nie. Dit kan net nooit wees nie. Maar ja, kom ek wys vir julle hoe mooi lyk die koppies. En dan gaan ons 'n plek kry om te sit en vir julle verder wys. Julle, kyk hoe mooi is dit hierso. Maar dis natuurlik net mooi, want hierdie pragtige hond is hierso. Wat van my? Ja, natuurlik, jy weet, kyk, hy lekker mens. Dis stunning, hoor. Oh, dis lekker. Ekskuus, ek wil nou nie ander mense net afneem nie, net nou raak hulle kwaai vir my. Oh, dis mooi. Julle, ons het die oulikste mense ontmoet. Ook van die Paarl. Hulle het sommer lekker kom gesels. Ons piknik nog hier langs die pad. Ons wil nie huis toe nie, maar ons het gedink ons gaan gou 'n draai maak in Riebeek Kasteel. Ons gaan julle daar deur Hermon vat. Hermon is vinnig. Hermon is net so, dit so 'n minuut dan is jy deur hy, né? Ek weet, ek kan nooit Hermon onthou nie. Ek sê nou, jy draai net so links en dan o, oh, ek het die dorp misgery, maar daar's 'n paar mooi spots daar. So ons gaan so omry en dan gaan ons Riebeek Kasteel en dan Gaan ons Malmesbury om terugry? Ons gaan nie Malmesbury in nie, maar ons gaan Malmesbury se kant om terugry. Ja. Dis die nuwe pad daar. Ek wil gaan kyk na die nuwe pad. Hulle sê daar's 'n bypass gebou verby Malmesbury wat jy nou reguit kan gaan Weskus se kant toe. So ek dink ons gaan oor 'n brug ry daar, want as ek reg onthou, gaan die pad onder deur. Ek kan nie onthou nie, maar ons gaan vir julle wys as ons daar kom. So, sien julle daar. Bye. Hier is hierdie mense. Hierdie awesome mense. Fantastiese mense. Met hulle oulike Pajero. Hulle slaap ook aan. Hulle kamp. Ja, hulle kamp. Hulle gaan Namibië toe en oral met daai lekker 4x4. Ja, dis die een ding van skilpad. Skilpad, mense sal uit hulle eie uit opkom na ons toe en met ons kom gesels en dis eintlik baie baie lekker, want dis ook baie like-minded mense wat hou van kamp en ons het eers vir hulle gewys hoe lyk die bus en hoe slaap ons en al daai goeters, ja. So ja, die skilpad effek en laat mense kom gesels. Ons love it. Sien julle by Riebeek. Bye. Die sleutel draai, die enjin sing. Die oop pad sal die vryheid bring. Ver van ligte, ver van mure. Ons volg die ster, ons eie ure. Okay, ons is nou op pad Hermon. Hermon toe. So, wat ry jy jou Cortado by die plek? My Cortado ry ek 'n 7 uit 10 en hy het 'n sterk smaak, maar ek hou van 'n Cortado met 'n ronde. Hy moet meer soos 'n ronde tipe smaak hê wat so lê op my tong. En ek sal sê dis nie 'n slegte Cortado nie. Hy kan dalk 'n 7.5, kom ons gee hom 'n 7.5. Ja, ek okay. My cappuccino daar 'n 5 uit 10. Ek is jammer. Hy was baie flou, Hy's flou, ja. baie melkerig. So ver bly Bean Spoiled in die beste. Bean Spoiled. Reisiger van siel en stof. Die heelal sing sy eie lof. Vrye gees op die wye pad. Die hele wêreld in ons hart. Reisiger. Reisiger. Julle, kyk hoe groot is Hermon. Daar's 'n bietjie aan die regterkant ook. Daar's 'n klein bietjie daai kant ook. Daar het julle dit. Dis dit. Dis Hermon vir julle. Kyk, daar lyk my soos 'n skool. So ja, daar's Hermon vir die wat nog nie by Hermon was nie. Dis mooi. Dit het. Lekker oudtydse gevoel, nee. Ja, hier is in Riebeek Kasteel. Dis ongelooflik mooi en dis stil. Dis soos Verskriklik stil. Oeg, die honde gaan Vila dalk nou trigger. Ja, daar's Vila, hè. Vila, jou. Hallo. Ja, hoor. Okay. Dit het nog 'n regte ou Sondag gevoel soos toe ek 'n kind was, waar dis net absoluut almal chill, jy weet. Hier is ook die een robotie. Ek sien, nee, ek het nog niks gesien nie. Ja. Nico en Rian Nieuwenhuis, daai musikant van wie Nico vroeër gepraat het, het daai plek waar ek nou net vir julle gewys het, het hulle eendag gejam Ja, op kykNET. En hulle was op kykNET. Ja, was op kykNET. So dit is nogals amazing. Luister, hierdie plekkie is stunning. Jy sien sulke oulike winkeltjies. En hierso op links in die middel, hierso is so basies in die middel van die dorp. Is dit net so oulik. Dit sê Botmanskloof Pas. En hier's Eight Feet Village. Besig. Ja, ek neem aan dis 'n restaurant, ek weet nie, maar dit lyk beautiful hierso. Regtig. Ook vol karre. Ons is nou amper bo. Daar kan julle die mooiste shot van Riebeek Kasteel sien daar onder in die vallei. Kyk hoe mooi lyk dit. En daar aan die kant daai berge, daar lê Ceres. Julle, daar voor kom ek. Dit lyk my daar is 'n hele nuwe padstelsel. Ja, ek sien nou ons gaan bo die nuwe pad ry. Die bypass. So is die eerste keer dat ons dit ry, né? Ja, dis die heel eerste keer nadat hy oop is. Ja. So dit lyk my so aan die ander kant daai kop daar op regs lê Malmesbury. Daai wat se op daar. Daar so, ja. Daar's Malmesbury en dan kom ons kyk. So dit lyk my Paarl toe moet ek nou hier afdraai. Wat gewoonlik sou ek aanry. Sien, so nou as jy reguit aanry hier, kom jy nie meer by daai Parelpad dadelik uit nie. Ek moet nou hier regs draai. So dis interessant. Let's check. Kom ons kyk of ons draai. Lekker. Aha, ja, dis 'n hele nuwe ding. Die ding vir Sunny. Baie lekker netjies. Ja, 'n nuwe pad ry altyd so lekker glad, né? Ja. En dit lyk my ons gaan nou onder deur die brug. Hey. Lekker vloeiskilpad. Kyk hier, yes, hierdie pad is lekker. Ja, daar's 'n splinter nuwe brug. Lekker. En nou is ons weer Hi. Ek Nee, gaan. Nee. Julle, ek dink ons is klaar. Ongelukkig. Ja, Vila. Ons nou dis by die OK gestop. Ons gaan stir fry maak vanaand en ons gaan 'n bietjie chill nou en ons waardeer dat julle saam met ons gegaan het en Baie dankie. Ons het die dagtrippie geniet saam Ag, met het julle. Was baie lekker. En 'n bietjie uitkom met die kombi en ons mag nie eintlik so ver ry nie, maar ons het gedink, ag, as die engine nou breek en dan moet ons maar iemand bel om ons te kom sleep. Maar nee, ons gaan hard werk die week. Ons hoop om, ek dink binne die volgende 2 weke as werk aan nou inkom soos dit doen, dan gaan ons Dan gaan ons al verlier se hom haar sy dit toe, ek weet ook nie. Verlier toe vir. Maar kom ons kyk. Baie baie dankie dat julle gekyk het en dankie dat julle so awesome is. Ons kan dit nie doen. Amazing gemeenskap en baie dankie. Daar's 1000 van julle. Ons waardeer julle. O ja, ons het 1000 subs geslaan en oorgegaan. Ons is happy. So ja, kyk mooi na julleself en ons sien uit daarna om julle te sien in 'n volgende video. Sien julle volgende Maandag. Ja. Bye. Bye. Ons kombi lewe.